Baie welkom weer hierso by ons oordenkingtyd saam en dankie dat jy ingeskakel het vandag waar ons besig is om te kyk na die wysheid wat ons uit Spreuke uit kan leer en wat ons kan toepas in ons lewens. Ons trek vandag by Spreuke 19 vers 23 wat sê: Wie die Here dien, se lewe is veilig, so 'n mens slaap rustig, geen ramp tref hom nie. Nou hier sien ons iets van dit wat God bring in ons lewens. In 'n lewe wat so gejaag is en 'n lewe waar daar soveel goed onrustigheid gee en stres bring, is kom God en sê maar wanneer jy saam met my stap, wanneer ek en jy verhouding is, wanneer ek en jy elke dag gesels, weet jy wat bring ek vir jou? Ek bring vir jou rustigheid. Ek bring vir jou 'n hart wat kan veilig voel. En wanneer jy in die aand in jou bed klim, kan jy rustig gaan slaap en jy kan met 'n wete leef van in God, met God, gaan alles altyd okay wees en dinge gaan uitwerk. En ja, selfs al woed die storms om my, selfs al is die omstandighede nie lekker nie, selfs al gaan ek deur wat ook al in hierdie lewe, ek gaan okay wees. Want God gee rustigheid. Hy gee rustigheid van hart, gee rustigheid van siel, dat ek elke dag die dag kan instap. Maak nie saak hoe hoog die berg is wat ek moet klim nie, dat ek kan weet, ek gaan bo uitkom, want God is saam met my. Dalk sit jy vandag en jy's besig om te luister en jy sit dalk in 'n moeilike tyd. Jy voel dalk onrustig, jy voel dalk jou hart is bedroef. God kom sê vandag vir jou: "Maar ek bring rustigheid en ek wil rustigheid in jou lewe bring." So mag hierdie vandag jou gebed wees en kom ons bid dit nou saam. Here, baie dankie dat ons kan weet jy's 'n God van wonders en liefde. God wat omgee, God wat daar is vir ons. En selfs al woed die storms om ons, selfs al is die omstandighede nie goed nie, Vader, bid ek dat ons sal weet en vashou aan die wete, Here, dat U bring rustigheid. U gee lewe, want U is 'n God van rustigheid en lewe. En U gaan soveel vir ons kan gee. En ja, Here, in hierdie wêreld is dit soms moeilik om rustigheid te ervaar in ons harte. Maar ek bid, Here, dat U elkeen wat nou luister, dit sal kom gee. En dat ons elke dag net deur kan gaan, want maak nie saak wat gebeur nie. Ons kalm sal wees, want ons is in U hande. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in Jesus naam. Amen. En amen. So baie dankie dat jy hier was vandag. Mag jy 'n wonderlike dag verder geniet. Ons sien jou môre weer.